Social distance is, maar het meen vir my, ek mag ons nie nader as 'n meter wees, 'n meter en 'n half, ne? Nou so. Maar wat is die rede hoekom ek so vir Uncle Cyril smaak? Want kyk jy, hy het op my TV gesê, daar's grand mense met baie chin, mos. En al die dinge wat gaan hulle maak, hulle gaan daai biljoene gaat hulle van die land gee. En dan ons arme mense gaan lekker eet. Ons gaan lekker tyd hê. So why worry? Ek check die staat lekker uit. En weet julle, elke keer as Uncle Cyril saam met my praat op my TV, dan sê hy hier aan die einde, my fellow South Africans, Nkosi Sikelel Afrika. Maar eerstens het ek geweet lekker wat is hierdie Nkosi Sikelele whatever nie. Maar wie van julle kan vir my sê wat beteken daai Nkosi Sikelele in Afrika? Nkosi Sikelele in Afrika. Ja, maar wat beteken daai in Afrikaans? God. God. Seën Afrika. Hy bless ons. En nou het ek gaan dink, as die Here saam met my is, as die Here saam met die hele Suid-Afrika is, in hierdie tyd wat ons hierdie COVID anti-corona saam met ons het, why worry? Ag, lekker kos is, ons het mask, ons het sanitizer, ons hou die social distance, en die Here is saam met ons, so kyk die anti-corona voedsel. You tell me it gets better. It gets better in time. You say I pull myself together, pull it together, you'll be fine. Tell me what the hell do you know? What do you know? Niemand. All the promises. Die dinge rondom my nie lekker gewees nie. Mense raak kwaad hier om my. Maar weet jy wat? Daai kos, die masks, die sanitizer, en al die goed wat hulle gesê het, daar's baie geld om al hierdie goed te koop om vir my veilig te laat voel. Waar is daar? Is gerop. Daai is hoekom die mense se praat van ons is plat sak. Hier's niks chin in my sakke in nie. Verstaan jy, meisie? So daai maak my verward, man. Wat gaat aan? En ek check hier rondom, my mense gaan dood. Alle mense verloor hulle se geld. Laat my worry. Want ek weet nie nou lekker hoe gaat ons nou vorentoe hoor nie. Maar check hier, die mense raak kwaad, nee, hulle wil vuis slaan. Want wat sê anti oom Cyril en anti met die groot kopdoek? Van nou af geen eentjes, geen dop. Daar stop het net daar. En daai besigheid, kyk hier, maak my warm hier op die borste. Kos waai, ek lyk mos 'n eentjie, man. En as 'n Vrydag aand is, dan wil ek ons hier by my pelle sit en 'n bittere bier vat. Verstaan jy? As ek nou regtig laat nie wil wees, dan vat ek 'n glas met 'n bietjie wyn. Dan sip ek dit in so'n klein bietjie. Dan is ek am green. Oh, sorry, my naam is Frikkie. Ek wil nou nie vir julle geïntroduce aan myself, ek is Frikkie, no? Maar Frikkie smaak ons op aan 'n glasie wyn op 'n bittere bier en lekker eentjie, dat die berookies eintlik so dwarrel hier om my.
Aan praat ek aan dit stik is daar by die antibreis. Maar nou is daar een antikopdoek in omsirrel. No ages, no drink, van nou af. En maak my mos kwaad. En die ander ding wat my opset is, hulle sê, kinders gaan nie skool nie. Die kinders het aan die begin, het hulle gesê, kyk hier, dis van 26 maart tot die 16 april. Lekker vakantie, hoes daai, ons gaan job, maar hoe jy job nie in die straat nie, want jy mag nie uitgaan nie, jy mag nie in jou jaar uitgaan nie. En ek weet hierdie ander wat Jesus langs van my sit, hulle haar het sommer so grys geraak. Because why on the reader that, auntie? Hulle is ons nou onder jou voete in, ne? Mos. Maar kijk nie, ons moet tevrede is. Maar die powers that be, die Uncle Cyril en al sy ministers en so, hulle probeer ons die beste om vir ons veilig te hou, dat ons die van die corona hier invite en dan hier op ons bors kom sit, dat ons kan siek raak hier. Maar ek is siek, want ek kan nie lekker sien nie, dis hoekom ek ons nou my bril moet opzit. Frikkie draai nie eindelijk brilie, maar nou moet hy een bril opzit om die kinder te kan sien. Daai is nou vir jou kwaan. Sy is wys nie, sy ken al die stories. Ek denk ek gaan saam met die anti praat achterna, maar sy is wys. En nou is ek ook mos bang dat ek gaan siek raak. En as ek by die skool af, by die huis kom, dat ek hierdie anti-coronavirus van my oma en vir die anti gaan gee. En as hulle siek raak, is ek bang, hulle gaat ook dood. So die maak my baie aansit en so, ek kan nie lekker kleur sien nie.